Een aantal jaren geleden verskyn een artikel in die tydskrif National Geographic oor een veldbrand wat verwoesting in die Amerikaanse Yellowstone Nationale Park gesaai het. Na afloop van die tragedie klim een span natuurbewaarders die berghange daar uit ten einde die omvang van die skade te bepaal. Een van die natuurbewaarders kom toe op een voel af wat letterlik onder een boom gesit en verkoel het. Die grietoneel vervul hom met afskie. Uit pure ontsteltenis tik hy sommer die verkoelde lykie met een stok om. Toe dit gebeur, kom drie kuikentjies tevoorskyn en skarrel rond. Hulle het onder die ma se vlerke weggekruip, duidelik het die liefdevolle mama voel, pynlik bewus van die komende ramp, haar kleinkies tot aan die voet van die boomstam geneem en daar met haar vlerke bedek. Sy kon maklik na veiligheid gevlieg het, maar was nie bereid om haar kuikentjies in die steek te laat nie. Wat 'n pragtige beeld vir die gelowige, vir wie Christus so 'n plek van beskutting is. Op Golgotha was Jesus in die vlamme van God se oordeel gehul, totdat dit heeltemal uitgewoed het. En daarom is almal wie se lewens in Christus verborge is, vir ewig veilig by hom. Aan die kruis het Jesus die blaam van sonde gedra, sodat ons nou deur die hemelse hof as blaamlose burgers van die hemelse koninkryk beskou kan word. Hy was 'n veroordeelde misdadiger, sodat ons in 'n figuurlike sin en ja ook letterlik die verwoestende vlamme van ewige uitwissing kan vryspring. Bestudeer hierdie week se les as voorbereiding vir Sabbat, 6 Mei.